Goeiemôre vriende, dit is vandag die 26ste Desember 2025. Ek hoop julle het almal 'n wonderlike Kersfees gehad. Was sommer so saam met julle familie en vriende. Altyd lekker as mense sommer net so by mekaar is, nee. Ek hoop dit was regtig 'n absolute ongelooflike dag vir julle, dat julle sommer vandag net lekker kan rustig wees en kan ontspan. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Dankie Here dat ons gister u geboorte kon vier en herinnering bring. Dankie Here dat u deur al die eeue relevant en nog meer relevant is as ooit tevore. Here, ons kom vra op 'n dag soos vandag groot om verskoning vir ons vriende en mede-godsdienstige groepe wat nie in u glo nie, wat u afmaak as iets asof u niks is nie. Here, ons kom vra vir u dat u ook met sagtheid na hulle sal kom kyk, Vader, wat u seën verwerp. Here, maar gee dat ons, soos wat ons nou gaan lees, soos die skaapwagters in vervoering sal wees oor die boodskap van Jesus wat gekom het. Die kindjie wat gebore is vir ons. Amen. Nou mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, soos ek reeds vir julle gesê het, gaan ek in hierdie tyd lees ek sommer so net 'n bietjie aan, volg ek so 'n bietjie die roete van Lukas, die boek van Lukas, en kyk ons 'n bietjie wat daar staan. Nou, ons het gister stilgestaan by die geboorte inderdaad van Jesus Christus, en dan kom ons nou hierso by die skaapwagters, liewe vriende, en die engele. Kom ons lees hierdie stukkie vir mekaar. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met een staar en 'n engel van die Here by hulle, en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Nou vriende, julle kan nou dink, skaapwagters op daai stadium is daar in die veld, hulle gewone gelei, ewe skielik staan hier 'n engel, né? So hierdie engels moes gestraal het, so, want kyk, die engel bring lig, né? So hy moes daar in die nag, moes hy daar kom staan het by hulle, en hulle sou nie anders as ek en jy sou ook nie anders, en ewe skielik skrik jy môre, jy dink dis 'n spook wat hier so nou verskyn, né? En dan staan daar die volgende geskrywe. Toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie. Want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die Verlosser gebore, Christus die Here. Nee, is nie 'n ongelooflike boodskap nie, vriende. Die Messias wat hulle nog al die jare verwag, hy het gekom, alhoewel ons Joodse vriende vir wie ek baie lief is, nog dink hy is gaan nog kom, né? En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Skielik was daar saam met die engele menigte engele uit die hemel wat God prys en sê, eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy in welbehae het. Vrede, dit moet 'n ontsaglike belewenis gewees het om dit te sien, hè. As jy nou kan dink, liewe vriende, 'n menigte engele, hulle sê, jy sê nie hoeveel nie, maar kom ons vat maar net, kom ons sê 'n menigte, kom ons sê sommer 1000, ons moet baie engele, kom ons sê 1000, kom ons sê 5000 engele, het dit gesing, terwyl die skaapwagters daar is, ere aan God in die hoogste hemel, vrede op aarde vir die mense in wie hy in welbehae het. Dit moes 'n oorweldigende indruk op hierdie skaapwagters gemaak het, hè. Oorweldigende indruk. Ek bedoel, dit is iets wat jy jou hele lewe nooit, ooit sal vergeet nie. Ek onthou net die geckos toe ek daar in die Kalahari was, waar hulle die ene middag baie laat, hulle so driedimensioneel begin sing het. Amper, ek sê nou maar driedimensioneel, maar het dit letterlik gevoel asof hulle is hier so en ons daar en ons daar. Hierdie hele koor, ek was in 'n vervoering gewees. Ek dink nou nog daar terug, nee, en ek het nie eintlik van hulle gesien nie. Maar kan jy nou dink as jy so hierdie menigte engele daar was, hierdie skaapwagters het hulle gesien en hulle sing hierdie lied. Dit moet amazing gewees het, né? Nadat die engele van hulle weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters vir mekaar: "Kom ons gaan reguit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het." Hulle gaan toe haastig daarheen en kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. En toe hulle hom sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Hulle vertel die storie van hierdie engel wat eers kom sê het ons moet nie bang wees nie. En hulle sê, kan julle nou glo, Maria, Josef? En toe ons weer sien, dis hier 'n paar duisend engele wat hierdie ongelooflike lied sing, sê hulle vir hulle. Almal wat dit gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus Christus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar.